In 1982 was ek gedoop in die gereformeerde kerk deur my ouers as baba. Want dit was hulle belofte aan die Here om my volgens Godse riglyne groot te maak. Daar het ek ook leidings van geloof afgelê. In 2008, omtrent so jaar voor ek getroud het, kom ek voor een moeilike situasie in my lewe. My aanstaande wou nie na die gereformeerde kerk toe kom nie. Ons het na so paar gemeentes gegaan in Gauteng om een te kry waarvan sy hou, maar sy het nie van die kerk gehou nie. Sy was 'n NG lidmaat en het graag na mosaïek dienste gegaan. In my hart het ek gedink, daar is geen manier wat ek skuif na die NG kerk nie. Vooral nie na daai mosaïek kerk nie. Hierdie was 'n moeilike tyd vir my, oor ek baie lief was vir haar. Maar kerk was vir my die heel belangrikste. En as sy nie na my kerk toe kon skuif nie, het ek nie geweet of ons eendag gaan trou nie. In hierdie tyd laat my skoonma haarself doop terwyl sy nog 'n NG lidmaat was. En toe doop sy nog ander mense ook wat haar kom vra het. Hoe kon sy haarself weer laat doop? Sy was mos al gedoop, het ek gedink. Dit is om God se genade van die eerste doop terug in sy gesig te gooi. Ons almal weet mos die doop het in die plek van die besnydenis gekom as verbondsteken, soos daar duidelik staan. Paar maande later bekeer my skoonpa ook van baba doop en laat homself ook doop. Dit was so aansteeklik soos 'n veldbrand. Ek het gedink my aanstaande skoonfamilie is besig om die plot te verloor. En dit gaan van my afhang om hulle weer terug op die regte pad te kry. Toe het ek my navorsing begin, soos ek maar altyd gemaak het, en ek kontak die dominees en die met doktersgrade, en ek vertel die situasie en soek studiemateriaal. Almal stuur vir my en ek bou 'n saak op. Met dit begin ek weer vir almal in die familie preek, e-mail stuur oor die doop. Want ek het altyd geweet die gereformeerde kerk is 100% volgens die Bybel. Ek besef toe, hierdie doopkwessie het al voorheen oor my pad gekom. Toe ek nog op skool was, het 'n vriendegroep vir my, hulle self ook laat doop by die AGS. Maar daai tyd het ek net gedink hulle is onkundig. En ek het myself heeltemal onttrek uit daai vriendegroep uit. Op 'n manier wat ek vandag nog nie weet hoe dit gebeur het nie, kom maar 'n draaipunt in my lewe. Ek besluit om self die Bybel te lees, te bestudeer oor die besnydenis en hoe die verbond deurgetrek het tot die doop. Alle inligting wat ek voorheen gekry het, het ek op sy gesit en heeltemal afgeskryf alles wat ek al voorheen gelees het en wat iemand al vir my vertel het, soos die Bybel sê, hoor sê, het ek net neergesit en ek wou self sien hoe die woord dit vir ons verduidelik, want op die einde van die dag, die kern van almal se inligting is die Bybel. Ek het dan by die werk gekom, my werk so vinnig as moontlik klaar gemaak, omdat ek Bybel studeer. Alle vrye tye wat ek gekry het, het ek Bybel studeer. En wat vir my snaaks was van die tyd, was hoe meer ek studeer, hoe meer het ek daarvan gehou. Dit is asof my gees daarna gesmag het. Na so 3 maande se studie, wat ek omtrent elke dag die Bybel studeer het oor die doop en die verbond, hoe dit alles ingetrek het in mekaar, het ek gesien wat die Bybel sê en wat die kerk sê, stem nie ooreen nie. Volgens die Bybel
het Jesus' kruisiging in die plek van die besnijdenis gekomen, niet die doop nie. En die teken daarvan is nagmaal, niet die doop nie. Besnijdenis is bloed. Jesus' kruisdood is bloed. Wat ik ook achtergekom het, is dat die ou vertaling, bietjie verskil van die nieuwe vertaling, en ooral waar gepraat het, vooral ooral wat gepraat het oor die doop, asof het meer aanpas met die kerkse siening. Toe ek my studie klaargemaak het, toe stuur ek my studie mooi uiteengesit vir die dominee waar ons op die oomblik was, en ek sê vir hom, kyk hierso, ek het die Bybel studeer, alle informatie weggevat wat enig iemand nog ooit vir my gesê het, en volgens hoe ek het nou lees, het Jesus se kruisdood in die plek van die besnijdenis gekom. Hy reply toe vir my met so antwoord wat so filosofies is, soos iemand wat net iets uitdink. Daar was geen Bybelverse aangehaal nie, daar was niks Bybels nie. Dit het vir my absoluut boggerol sin gemaak. Maar nogtans was ek aan die gereformeerde kerk se kant. Ek het gedink die kerk kan ons nie so lank al bestaan en soveel geleerdes hê en dan is hulle allemaal verkeerd nie. Dit maak ons glad nie sin nie. Maar dit het my eintlik moedeloos gemaak en negatief. Ek het toe opgehou om Bybel te lees. Ek het nie meer gebid nie. Ek was basies net op 'n laagtepunt. Ek het gevoel ek kry nie 'n antwoord nie. So tydjie later is dit Paasnaweek 2009. Ons was toe uitgenooi na my skoonouers se plaas toe en my ouers het ook saamgekom. Saterdagoggend kom my verloofde na my kamer toe en sê vir my, kyk hier in die Bybel. As jy dit lees sal jy sien, hier staan ons met onsself laat doop. Dit is waar daar staan. Kyk. En met moedeloosheid blyk net stil. In my gedagtes vra ek vir die Here, Here, hoekom verstaan sy dit nie? Sy kan mens nie net een vers lees en nou dink sy is 'n expert nie. Al die dominees, die kerk, hoeveel jare se ondervinding het hulle? Almal met grade, doktersgrade, professors. Hulle kan mens nie verkeerd wees nie. En dis wat ek gedink het. Ons studie aand het ons lekker geëet en alles en ek kom toe saterdag aand in my kamer. Daar lê toe so 'n brief op my bed. En ek dink dis vreemd en ek maak het oop en ek sien dit is 'n brief van Eben Swart wat se doopgetuienis. En iemand het dit daar neergesit en ek dink by myself, ag, wie het hierdie brief nou hier op my bed neergesit? En dis so snaaks as mens daaraan dink, as mens nie iets wil weet nie, of mens stel nie belang nie, dan lees mens ook nie iets nie. Ek kan onthou, ek het daai brief het ek so gelees, ek het die begin, eerste paragraaf het ek gelees, wat hy gesê het, hy het ook gesukkel met die doop, en sy story, en hy het ook 'n studie gedoen, en hy het toe later gesien, nee, maar die baba doop, kom eintlik van die katolieke af, en die katolieke het eintlik gekry van die pagans. Maar wat die pagans gedoen het, is hulle die babas in doeke toegedraai en dat hulle die babas so deur die vuur gegooi, daai element, dan het hulle die babas gedoop. En al wat die katolieke kerk gedoen het, is hulle het net daai element van die vuur verander na water toe. So, Constantijn het dit gedoen, so dan pas dit net aan, so dat dit vir al twee kante, vir die christene en vir die pagans kon werk, so dat hulle een geloof kon stig wat allemaal kan saam wees, saam staan. En soos julle kan dink, ek het net daai papier so gevat en ek het dit so neergegooi op die bed en ek het gesê, ag, whatever. En ek sit die lig af en ek lê so op my bed en ek dink maar net so aan alles wat die afgelope tyd gebeur het oor die doop, wat ek geleer het,
wat aangaan my lewe? Ek is eindelijk moeg. Ek kan nie meer nie. Ek voel ek wil net hierdie kwessie oorkry. En die volgende oomblik kom maar so stem oor my. Wat sê, baba doop is sonde. En in die oomblik is dit asof ek so skrik. En ek sê dit ook, en ek sê, baba doop is sonde. En net daarna, toe voel het asof daar so pressure op my druk, op my hele lichaam, dit voel of iets my so teen my bed druk, asof ek nie kan beweeg nie. En ek dink so by myself, dit is nou evil, want ek het nog nooit in my lewe so iets gevoel. En soos traditie dit maar het, en soos ek altyd gebid het, wil ek my hande oplig, en dan wil ek het nou so voor my gesig hou, en ek sukkel. En met dit kry ek het toe reg, en ek lig my hande op, en ek hou dit so voor my gesig, en ek begin bid. En die eerste ding wat ek aan kan bid, aan kan dink om te bid, is die Onse Vader. En ek begin bid die Onse Vader, die volgende oomblik, toe is het asof die hemelruim voor my so oop maak. Dit lyk so sulke grys wolke wat so oop trek, wat ek so sien. Maar het voel so naby aan my. So, dit voel soos by my gesig. Dit voel nie daar ver, dit voel so naby aan my. En toe vloei al die verse wat ek geleer het en wat ek nie verstaan het nie. Toe vloei dit oor my. En elke keer as 'n vers oor my vloei, dan is dit asof ek het verstaan, asof ek het snap. En daar is honderde verse wat so van ver af, dit lyk of het so aankom. En dan kom het so nader en word het groter en groter en groter. En as het so oor my kom, dan verstaan ek het as ek soos, oh! En dan begin daar weer 'n ander vers. En as ek soos, ja, ek weet nie, hoekom het ek altyd daai gelees nie. En as het so oor my kom, en dan, oh! En so dit gegaan, het was die wonderlikste gevoel wat ek nog ooit in my lewe gekry het. En het net so aanhou kom en aanhou kom, so gracefully het dit so oor my gekom. Die Heilige Gees het so oor my gevloei. En ek was so opgewonde in daai oomblik. Ek kan dit glad nie beskryf nie. Dit was soveel emosies het so losgekom en het gevoel asof ek al sê die Here leef. Halleluja, en ek wil net uit hardloop, maar ek wil nie die oomblik mis nie. En met dit, en toe voel het of die verse so minder en minder begin raak, en toe voel het asof ek so half een vraag kan vra, want ek het nou hierdie koneksie oomblik. En al die vraag hardloop net so deur my brein wat ek dink, maar Here, wat van die kerk, hoekom, hier is nou die waarheid, hier is nou die waarheid openbaar, en ek is so blij daaroor, maar hoekom is die kerk daar, en hoekom is die kerk verlei, wat gaan aan, Here, Here in die wereld, en ek het net soeke vraag gevra, wat julle nou kan dink, as julle nou oomlik kry om vraag te vra, ek het net vraag gevra, en toe kom daar een antwoord, vir al my vraag, en die antwoord was, alles is soos dit moet wees. Antwoord het soveel sin gemaak op daai oomblik, wat die Heilige Gees vir my gesê het, alles is soos dit moet wees. Want die Here soek 'n persoonlike verhouding met jou. Die Here wil hê jy moet 'n verhouding met hom hê, nie 'n verhouding met die kerk hê nie. Die kerk is net daar om jou bietjie toe te rus, en om gemeenskap van die gelowiges saam met hulle te kuier rondom die Here en rondom die woord. Maar op die einde van die dag kry die kerk die backseat. Dit gaan oor jou verhouding met die Here. Alles wat die Here vir jou wil kom sê, daar's soveel dinge wat die Here vir ons allemaal wil sê. Maar ons het 'n verhouding met die kerk en nie met die Here nie. En dit is waar ons die fout maak. As ons net daai eerste stap neem om te besef, dit gaan nie oor die kerk nie. Dit gaan oor die Here, dit gaan oor Jesus, dan maak alles sin. Ek en my vrou het onself laat doop by Lewende Woord Kerk, en van daai dag af was my lewe nooit weer dieselfde. Ek het nou 'n verhouding met die Here, en ek leer letterlik elke liewe dag iets nuut wat die Here vir my kom openbaar, want daar was soveel goeders wat die Here nie met my kon openbaar tyd toe ek
toe my verhouding met die Here afgehang het van wat die kerk sê. Nou is dit oop en ek leer verskriklik baie en ek is baie gelukkig. My lewe maak nou sin.